Goeiemôre. Die mense wie dagelijks in jou leven is, is jou die heel naaste. Of het nou familie is, vrienden, familie, collega's, zelfs vreemdelingen. Dit is nie mense wat jy baie goed hoef te ken of wat jou baie goed hoef te ken nie. Dit is dalk iemand wat in die loop van jou dag sommer luk raak, 'n geselsie met jou aanknoop. Of dit is 'n familielid wat jy al baie lank al versorg. Ons naastes is die mense wat op enige tydstip eintlik ons menswees ervaar. Nou ek moet eerlik wees, dit is nie altyd vir my maklik om mense deur God se oë van liefde te sien nie. Dit is al andersheid wat dit vir my moeilik maak en onseker laat voel oor hoe ek moet optree. Maar ten spyte van ons andersheid, dink jouself in, as ek en jy 'n gemeenskaplike grondslag van respek kan vestig, dan kan ons naaste liefde eintlik in werking tree en dan kan God deur my en jou vir ons naastes lief wees.